oordentlike vrae sal ek oordentlik antwoord. Daar is een wat in sy eie naam gekom het volgens Johannes 5 vers 43. En daardie een wat in sy eie naam gekom het, het dit reg gekry dat die mense hom aanbid volgens Openbaring 13 vers 3 tot 6 en Handelinge 4 vers 17. Daardie naam wat genesing gebring het in Handelinge 3 vers 6, waar twee of meer in sy oorspronklike naam, met ander woorde, Vader se naam, wat deur die Seun se naam bekend gemaak is, Yahusha, Messia, beteken Yahuwah is redding of Yahuwah red. En Yahuwah word vir ons uitgelig in 1 Konings 18 vers 24. So, nou het hier die ene waarvan jy praat hier in sy eie naam gekom en ons kan sien dat dit deur die vertalers gedoen is. En so is die wond genees wat die Satan by Golgotha ontvang het. Soos wat Openbaring 13 vers 6 sê, deur die mond, met ander woorde, die wat in die hemel is, sy naam is gelaster. En as gevolg van die naamsverandering in Handelinge 4 vers 17 en Johannes 5 vers 43 en Openbaring 13 vers 6, het Romeine 1 vers 25 begin gebeur en ons het die skepsel aanbid bo die skepper. Ek sê weer, die Seun het dit vir ons uitgelig in Matteus 27 vers 46 toe hy gesê het Eli, Eli, lama sabachthani, wat geklink het soos Elia. En ons weet dat Elia in 1 Konings 18 vers 24 vir ons dit uitgewys het, dat jylle jylle gode kan aanbid terwyl hy die naam H3068 aanroep. H3068 is dan Yahuwah. En Yahuwah, sy Seun se naam is Yahusha. Al twee van daardie name het die woordjie Ja in, wat ook in die woordjie Halleluja voorkom. So wanneer ons die oorspronklike naam gebruik vir die Seun, dan aanbid ons nie meer vir Zeus van Handelinge 14 vers 12 en Kolossense 4 vers 11 nie. Gevaarlik, nie waar nie.